Gesels met die man wat die laaste drie gedruk het in die wedstryd. Ben, 'n tawwe wedstryd gewees. Ja. Mooi gespeel, hard gespeel. Vertel my, wat is jou gevoel? Wat is jou gevoel? Julle kan nog die game wen. Van, I mean, julle het gebly voorgaan, maar Kudus het gebly terugkom. So wat voel jy, het julle nog gehad? Julle het die hele momentum gehad. Backline het goed gespeel. Passing was baie lekker. Wat is jou gevoel? Julle kon nog die game wen. Ek dink die lack of concentration in ons eie 22 in ons red zone. Ek dink dis waar ons geval het. Ons het so 'n paar keer hulle uitgehou, maar nie te veel nie. So al hulle drie was meestal uit in ons 22. Ons het niks weggegee in hulle 22 nie. En alles was net foute in ons eie 22 en ek dink dis waar ons kan opskerp. Laaste wedstryd het jy 'n paar dries vir jouself gekry. Weer eens hierso het jy weer kom gedruk. Hoe lyk dit met die tally? Hoe trots is jy op jouself met die performance van vandag? Nee, ek wil net dankie sê aan my lieve Jesus Christus. Hy het my hierdie talente gegee om hierdie rugby te speel. So ek's baie dankbaar daarvoor. En hy gee vir my talente om dit op die veld uit te wys. So is glad nie ek nie. Dis my talente wat die Here vir my gegee het. En as ons praat van die span, julle het vandag baie goed gegel, lekker saam gedefend, mooi saam geattack. Alles was in plek vandag. Hoe voel jy oor die performance? Ek dink dit was goed. Ek dink die manne het uitgekom in die donker plek en dit is wat ons heel week vir onsself sê. Dit gaan 'n moeilike game wees. Hulle is die topspan op hierdie oomblik. So ek dink ons moet net uitkom in die donker plek en ons het dit gedoen. So ek dink ek's baie trots op die manne en ons het ge-execute op die plekke waar ons moes. Ek dink ons kan net ons game in ons koppe optel van hier af. Okay, ons gaan vir 'n breek in die liga. Tyd om weer saam te oefen, net saam erger te jol voor die volgende wedstryd. Ja, ek dink ons is 'n baie jong span wat nou eers bietjie saam speel. Baie mense van buite af, so ek dink hierdie oefeninge wat nou opkom, gaan baie crucial wees vir die volgende part van die liga. Congrats. Dankie. Okay, viewers, there you have it. That was Ben, who scored the last try of the match, winning it for United. We are looking to hear from Denzel Bruver. He plays for United. He's on his way. Sien ons dan die He's coming eindtelling up as we speak, so 43. just hang on tight. The man had a very, very long game, but he is on his way. And we are just waiting for him. Ah, we're joined by Dena. Dena, dis nou by Kudus. 'n Tawwe wedstryd gewees.